Hi, baie, baie welkom en baie dankie dat jy saam luister na 'n kort oorsig van ons daaglikse les saam met FSL. Ons is besig met les 5 van die 3de kwartaal vir 2024, getiteld Wonderwerke alom die meer. Vandag se les vir Woensdag 31 Julie is Verwerping en verwelkoming en handel oor Markus 6 vers 1 tot 30. Wat ons lees eers verse 1 tot 6 en hy het daarvandaan weggegaan en in sy vaderstad gekom en sy dissipels het hom gevolg. En toe dit Sabbat geword het, begin hy in die sinagoge te leer. En baie wat hom gehoor het, was versla en sê: "Waar kry hy hierdie dinge vandaan en watter wysheid is aan hom gegee dat ook sulke kragte deur sy hande plaasvind? Is hy nie die timmerman, die seun van Maria en die broer van Jakobus en Josef en Judas en Simon nie?" En as sy susters nie hier by ons nie en hulle het aanstoot aan hom geneem. En Jesus sê vir hulle: "’n e Profeet is nie ongeëerd nie, behalwe in sy vaderland en onder sy familie en in sy huis." En hy kon daar geen krag doen nie behalwe dat hy 'n paar siekes die hande opgelê en hulle gesond gemaak het. En hy was verwonderd oor hulle ongeloof. Daarom het hy die dorpe rondom deur gegaan en geleer. Verwerping is iets wat elke mens vrees. Verwerping deur 'n vreemdeling is reeds erg genoeg. Maar verwerping deur jou eie mense is besonder seer. Ons het reeds in Markus 3 geleer waar Jesus se ma en broers hom afmaak as wansinnig. Hier is die mense saam wie en voor wie hy groot geword het teen hom. En hulle het aanstoot aan hom geneem, lees ons. Hierdie was 'n teken dat hulle nie geglo het dat wat hy doen deur die krag van God gedoen is nie. Met die gevolg, slegs enkele genesings het plaasgevind. Is dit nie besonders dat ons ongeloof die krag van God in ons lewens kan demper of heeltemal afwesig laat nie? Vader, ek bid soos die man wie se seun van duiwel besete was en die disippels nie kon uitdryf nie. Hierra kom my ongeloof te help. Dan lees ons waar Jesus die disippels uitstuur van vers 7 tot vers 13. Kom ons lees dit. En hy het die 12 na hom geroep en hulle twee twee begin uitstuur en het hulle mag gegee oor die onreine geeste. En hulle beveel geregie om niks vir die pad saam te neem nie as net 'n stok alleen. Geen reysak, geen brood, geen geld in die beurs nie maar skoene aan die voete en jy moet nie twee kledingstukke aantrek nie en hy het vir hulle gesê waar jy ook al in 'n huis mag kom bly daar totdat jy daar vandaan vertrek en almal wat jy nie ontvang of na julle luister nie gaan daarvandaan weg en skud die stof onder julle voete af tot 'n getygne steen hulle voorwaar ek sê vir julle dit sal vir Sodom en Gomorra verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir daardie stad En hulle het uitgegaan en gepreek dat die mense hulle moes bekeer en hulle het baie duivels uitgedryf en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. Wat dan volgende genoem word in Markus 6 vers 14 tot 29 is van Johannes die Doper se onthouwing. Johannes die Doper het reeds lank voor die disipels se bediening begin. Die Heilige Gees het ook magtig deur Johannes die Doper gewerk. Hy was ook versorg deur die hand van God net soos die disippels in hulle sending werk afhanklik was van God se voorsieningheid net soos Johannes die dooper en in nederige kleding twee lesse wat ons hier kan leer een God voorsien altyd wat nodig is vir sy evangeliewerkers al wat God van ons soek is 'n bereidwillige hart om te gaan en dan twee die parallelle tussen Johannes die dooper en die disippels is opvallend wat met Johannes die dooper gebeur het sou ook met die disippels gebeur. Hulle sou ook in hulle bediening toegesluit word, vervolg word en om die lewe gebring word. Kom ons lees wat met Johannes die Doper gebeur het en kyk watse parallelle jy kan trek tussen Johannes en die kerk van die laaste dae. En deel wat jy kry met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Onthou, 'n vrou in die Bybel kan profeties verwys na 'n kerk. Kom ons lees Markus 6 vanaf vers 14. Toe koning Herodes dit hoor, want sy naam wat bekend geword het, het hy gesê, Johannes die dooper het uit die dode opgestaan en daarom werd die kragte in hom. Ander het gesê, hy's Elia, en ander weer het gesê hy is so 'n profeet of soos een van die profete. Maar twee Herodes het hoor, sê hy, Johannes wat ek onthou het, dit is hy. Hy het uit die dode opgestaan want Herodes self het gestuur en Johannes gevange geneem en hom in die gevangenis geboei vanwe Herodias die vrou van Filippus sy broer omdat hy met haar getrou het want Johannes het aan Herodes gesê dit is u nie geoorloof om u broer se vrou te hê nie en Herodias het 'n oog op hom gehad en wou hom om die lewe bring en sy kon nie want Herodes was bang vir Johannes omdat hy wist dat hy 'n regverdige en heilige man was en Hy het hom beskerm en nadat hy hom gehoor het, het hy baie dinge gedoen en graag na hom geluister. En op die geskikte dag toe Herodes op sy verjaarsdag vir sy groot manne en die owerstes oor 1000 en die vernaamstes van Galilea 'n maaltyd gegee het, en toe die dogter van dieselfde Herodias inkom en dans, en Herodes en die wat saam aan tafel was, behaag, sê die koning vir die meisie: vra net wat jy wil en ek sal dit aan jou gee. En hy het vir haar gesweer, net wat jy my mag vra sal ek jou gee, al was dit ook die helde van my koninkryd. Daarop gaan sy uit en sê vir haar moeder, wat sal ek vra? Toe antwoord sy, die hoof van Johannes die Doper. En dadelik gaan sy hastig in na die koning en vra en sê, ek wil hê dat u my op die daad die hoof van Johannes die Doper op 'n skottel gee. Toe word die koning baie bedroef, maar terwyl hulle van die eet en die wat saam aan tafel was, wou hy haar nie afwys nie. En die koning stuur dadelik een van sy leiwag met die bevel om sy hoof te bring. En hy het gegaan en hom in die gevangenis onthoof en sy hoof op 'n skottel gebring en dit aan die meisie gegee. En die meisie het dit aan haar moeder gegee. En toe sy disippels dit hoor, het hulle gekom en sy lijk weggeneem en dit in 'n graf neergelê. Wat het jy gevind hyso? Ek kan nie wag om jou mening in die kommentaar gedeelte te lees nie. Baie dankie dat jy saam geluister het. Op YouTube druk asseblief die like knoppie en deel hierdie skakel met jou vriende op ander platforms. Op WhatsApp deel hierdie opname met ander en help ons om so die goeie nuus van ons Here en Verlosser wyd en sui te versprei. Tot volgende keer. God se rykeseën.